Goeiemôre. Baie welkom by vanoggend se Saam Wees. Het jy al die gevoel gehad, of hoe het dit vir jou gevoel? Kom ek vra jou so. Hoe het dit al vir jou gevoel om te weet iemand doen iets spesiaal vir jou? Ja, vir jou. Spesiaal doen iemand iets vir jou. Dis nogal 'n kosbare gevoel, is dit nie? Om te weet dat iemand iets vir jou doen, laat jou spesiaal voel. Ja, ek wil jou sommer so herinner, nee, en wie jy is en wie jy geword het, omdat iemand iets besonders vir jou gedoen het. Ek blaai na my Bybel toe, by Jesaja 53 vers 5, en hy sê daar: Die Here se dienaar is geslaan en gepynig ter wille van ons sondes. Hy is gestraf sodat ons in vrede kan leef. Hy is geslaan sodat ons gesond kan word. Ja, dis vir ons gedoen. Mag jy vanoggend dalk net oor daardie gedagte dink, oor hoe jy voel, wie jy geword het en wie jy is, omdat hy dit vir jou gedoen het. Kom ons bid saam. Here ons Here, vandag probeer ons dalk in ons gedagtes hieroor dink. Ons voel dit in ons harte. Maar dit wat U vir ons gedoen het is so groot, dat ons gedagtes dit nie begryp nie. Ons harte dit nie alles kan voel nie. Dit is so groot. Dankie vir dit wat U bereid was om vir ons te doen. Dat U geslaan was, gepynig is, ter wille van ons. Ja, Here, dat ek in vrede mag leef, sodat ek gesond kan word. Dankie. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê, met die wete dat jy weet wat vir jou gedoen is. Mooi dag.